Kwartaal 3, week 7. Nou gaan ons meer leer van insekte. Karaktereigenskappe van insekte. Wetenskaplikes reken, daar kan tot 30 miljoen insekspesies wees. Meer as al die ander spesies in die diereryk saam. Insekte is ongewerweldes of invertebrata. Wat beteken dat hulle nie 'n ruggraat het nie. Hulle is koudbloedig, wat beteken dat hulle liggaamstemperatuur verander afhangende van hoe warm of koud die lug rondom hulle is. Die bou van die insek. Die liggaam is in 3 dele verdeel, naamlik die kop, die toraks of die borstanne en die abdomen. Die abdomen is die agterlyf. Alle insekte het 'n paar antenne. Dit is ook voelhorings genoem. 6 gelede pote en 1 of 2 pare vlerke. Hulle het 'n beskermende uitwendige skelet of 'n exoskelet en haal asem deur klein openingkies aan die kante van die liggaam wat spirakels genoem word. Insekte lê eiers en die meeste ontwikkel in 4 lewensstadiums. Ons noem dit ook metamorfose, want dit beteken dit bly verander. Eerste is daar 'n eier, dan broei 'n larwe of 'n nimf uit, dan kry ons die papie en heel laaste die volwassene. Die naaldekokers ondergaan 'n onvolkome metamorfose, waar hulle nie 'n papie word nie. Bye is insekte wat in groot groepe saamwoon en word sosiale insekte genoem. Ons noem hierdie groot groepe kolonies. Hulle ondergaan 4 fases om 1 lewensiklus te voltooi. Hierdie is jou tipiese insek 4-fase siklus. Eers is die by 'n eier, dan broei 'n larwe uit, dan word hy 'n papie en jy laaste kry ons die volwasse by. Nou daar is 3 tipes bye. Die koningin is die enigste vroulike by wat kan eiers lê. Dan kry ons die hommelbye. Dit is die manlike bye. Hulle het nie angels nie. En hulle grootste doel is om te paar met die koningin by om nog eiers te lê. Die werkerbye is die vroulike bye en versamel kos vir die kolonie. Nou die koningin lê 'n eier in elke sel van die heuningkoek. Sy lê omtrent 2000 eiers per dag. Die koningin paar met die hommelbye, ander woord daarvoor is darre, wat dan nie lank daarna nie doodgaan. Sodra 'n eier gelê is, begin die larwes groei. Dit neem 4 dae vir die eier om uit te broei in 'n wit, beenlose larwe. Bevrugte eiers sal uitbroei as werkerbye en die onbevrugte eiers sal uitbroei as darre of toekomstige koninginne. Die werkerbye voer die larwes 'n mengsel genoem koninklike jelly en bymelk vir die volgende 2 dae. Teen omtrent dag 9 sal die larwe ophou met eet en sal dit in 'n kokon inspin. Dit sal nou die vorm van 'n papie begin aanneem. Baie soos 'n skoenlapper. Hierdie kokon word deur die werkerbye in die sel ingeseel. In die papiefase van die lewensiklus begin die by bene, oë en vlerke ontwikkel. Wanneer die by die volwasse fase bereik, eet hulle hulself uit die sel uit en kom uit as volwassene. Hierdie fase neem so 10 tot 23 dae, afhangende van die tipe by wat dit sal word. 'n Werkerby, 'n hommelby of 'n toekomstige koningin by.
Die volwasse fase is die finale fase van metamorfose vir die bij. Dit is nou volgroeid. Een nieuwe koningin bij wordt geboren en vervang die koningin wat sterf. Of zij zal die kolonie verlaat om haar eigen kolonie te beginnen. Kom ons kijk gauw naar die levenscyclus van een bij en een prentjie. Eerstens lê die bij een eier, dan broei een larve uit. Hierdie larve eet verschrikkelijk baie en raak groot. Dan spin hy homself toe in 'n papie en uit die papie uit kry ons die volwasse by. Nou kyk ons bietjie hoe help insekte. Insekte verskaf goeie dienste aan die mens en omgewing in verskillende maniere. Hulle hou pes insekte onder beheer. Bestuif oeste en dit verskaf weer kos aan ons. En hulle tree op as reinigingskenners. Hulle help om mis te verwyder, wat help om die wêreld skoon te hou. Dit mag ons instink wees om insekte te vermy, maar nie almal beplan om die wêreld oor te neem nie. Hulle is inteendeel meer voordelig vir mense en die omgewing. Kom ons kyk watter insekte is goeie vennote vir ons. Eerstens kry ons die by. Bye dra stuifmeel van een plant na een ander oor om plante te bestuif. Hulle versamel ook nektar om heuning te vervaardig. Sonder bye sal ons nie vrugte, groente of natuurlike versoeter hê nie. Dan kyk ons na liewe heersbesies. In Engels ken ons hulle as 'n ladybug. Sommige insekte, soos plantluise en muite, hou daarvan om aan ons tuinplante te eet. Liewe heersbesies, help ons deur die insekte te eet. Hulle groot appetit help om skade aan ons plante te voorkom. Dan kyk ons na die hottentotsgod. Hottentotsgod is goeie jagters. Hulle eet insekte wat ons pla, soos vliee en muskiete. Hulle beskerm ook ons plante deur skadelike peste te eet. Dan kry ons spinnekoppe. Nou spinnekoppe is een van die effektiefste roofdiere. Hulle eet die peste sonder om die plante beskadig. Hulle eet ook ander kruipende en vleende insekte in en rondom jou huis. Dan kry ons kevers. Nou, kevers help op verskeie maniere. Hulle is ontbinders, wat help om van afval ontslae te raak. Sommige kevers help met bestuiving. En hierdie is nou kevers met harige lyfies. Hulle dra stuifmeel saam met hul wanneer hulle rondbeweeg. Maar nou kyk ons na die skadelike insekte. Insekte kan ook peste wees. Sommige insekte steek of byt mense en ander diere. Baie insekte kan siektes versprei na mense, diere en plante toe. Sommige insekte eet oeste, hout, klere en matte. Kom ons kyk na 'n paar skadelike insekte. Eerstens kry ons kopluise. Kopluise is klein, vlerklose insekte wat in hare bly. Hulle broei hier en word gevoed deur die bloed wat hul van die mens of dier afkry. Die speeksel van kopluise veroorsaak dat die vel juk. Dan kry ons vlooie. Vlooie is peste wat nie net ongemak veroorsaak deur hulle byt nie, maar ook siektes soos 'n plaag kan veroorsaak. Muskiete. Muskiete is draers van siektes soos malaria. Die juksensasie wat deur muskiete se byte veroorsaak word, kan rustelose slaap, inflammasie en infeksie tot gevolg hê. Dan kry ons die sandvlieg. 'N sandvlieg is klein insekte, omtrent 'n kwart van muskiete se grootte.
Parasiete word deur die vlieg opgedoen gedurende sy bloedmaaltijd. Sandvlieg is draers vir Kala Azar, wat ook genoem word swart koors. Dan kry ons weeluise, in Engels is dit bedbugs. Weeluise is klein, vlerklose insekte van ongeveer 5 mm lang. Hulle verkies menslike bloed, maar sal ook hul voeding van diere afkry wanneer dit nodig is. Hulle kan ook vir 'n paar maande oorleef sonder voeding. Dan kry ons die vlieg en vlieë gaan juist nou uitkom wanneer dit word somer. Die vlieg is 'n pes wat ernstige siektes soos tuberkulose, salmonella en kolera kan dra en oordra. Die vlieë in armer en lae higieniese areas dra gewoonlik meer siektes. Dan kry ons die kakerlak. Kakerlakke dra en versprei siektes soos salmonella en tyfus, sowel as virusse deur die besmetting van voedsel. Hulle bly in plekke soos dreine, toilette en asblikke. Ter samenvatting. Insekte kom reg oor die wêreld voor. Insekte kan ons help en skadelik wees vir ons. Dit is belangrik om die verskil te ken. Geseënde week vir julle.